Kyk wat is dit? Lyk soos steenbrand. Spit steen hier. Hier is 'n belman. Spit belman. Jo. Thank you.
dit ook aan. Hallo mooi, ek hoop dit is 'n lekker Bellman. Ombreit jy nog die Bellman gesien nie? Jy raam geweet jy moet iets uitkom. Jo, mooi in die strand, tussen die surfers. Stel naby. Vat hy nog lyn? Kyk wat hy is, daar is sy nommerplaat. Daar is sy nommerplaat. Dit is steenbrassie. Nog 'n steenbrassie. Jy het die oom se lyn, Herbie. Hou hulle sommer al twee op, is nou net vir 'n foto. Maak jy skryf jy neer op.
kyk dit. En ja. Nou, mooi vis. Lyk nou mooi vis. Ja, hy blink, lyk mooi. Of nie, wat is dit? Lekker gegryp.